Hallo almal, so in vandag se video gaan ons nou aan met die renovations van die filming studio. Nou heel eerste ding is om, soos julle daar kan sien, daar is 'n bracket daarso. Dit is vir die floating shelves en die vorige floating shelves was net 'n bietjie te hoog geweest. So hulle gaan nou 'n bietjie met saak, so hoe dit gaan doen is, ek gaan die laser leveltjie vat. Dit is hierdie enetjie van Einhell en jy het daai lekker NRC batterye binne in hom wat daai lithium batterye is. Ek het op my TikTok video of my TikTok blad het ek 'n video daaroor gemaak, maar dink ek sal op YouTube ook dit maak en dan kan julle bietjie kyk daarna. Maar in elk geval, ons gaan hom gebruik om die regte hoogte daar te kry vir die brackets en dan die brackets was op gewees. So wat ek gaan doen is ek gaan basies dan vertikaal driehoek vat met waterpas en net seker maak dat daai ooreenstem, dan sal ek basies die brackets vat, weer fit, merk, boor en dan opsit. So soos julle kan sien, die silicone is af daarso. Ek gaan nie dit regtig verf of enigietsie, want die acoustic panels wat ek gaan opsit, die acoustic slatted panels wat ek gaan opsit, gaan in elk geval oor daai gaan. So dit maak nie saak om dit actually te verf nie. Dit gaan weggesteek wees in die dag as ek nou maar sê nou maar hier sou iets anders te doen, dan sal ons dit afskuur en verf. Maar vir nou, net om tyd te bespaar, gaan ek dit in elk geval net oor daai sit, want jy gaan niks van dit sien nie. En ja, so eerste ding is om alles te merk en dan te boor, maar kom ons merk gou eers alles en dan sal ek vir julle verder sê wat ons gaan doen. So ons het alles uitgemerk wat ons moet uitmerk om die rakke op te sit. So ek gaan nou net eers die eerste 3 opsit en dan gaan ek meet dat ek die laaste enetjie kan opsit, want ek dink ek gaan hom 'n bietjie moet sny om reg te kry. Is eintlik 2 van hulle wat ek aan daai kant moet opsit, maar ons sal hulle meet en reg kry en so aan. So daarvoor gaan ek nou maar die 5x25 hieltjies gebruik, want ek het nou nie die ander plugs en goeters nie. Hulle is 'n klein bietjie langer as hierdie, maar ek dink hierdie sal nog steeds sterk genoeg ook wees. As ek voel dat dit nie gaan wees nie, sal ek maar net nog byvoeg, want daar is nog gaatjies daarso, as dit nodig is. En daarvoor gaan ek dan nou my Inco boor gebruik. Hierdie ouetjie slat oor die 4 joules, hy is wireless. Nie 'n sponsor nie, maar ja, ek wil maar net vir julle wys wat ek gebruik of gaan gebruik. Ek gaan net my vrou elf ook vra om my te help, laat ons, laat sy met die stofsuier staan, want ek wil nou nie die hele plek ekstra vol stof maak nie, want ons gaan in elk geval na die tyd skoon maak, maar is onnodig om nog vol stof te maak. So ja, kom ons begin sommer gou vinnig deur al die gate te boor. Alright, soos julle kan sien, die rakke is op, hulle voel is stabiel en alles, en hulle is lekker solid en hulle is gelyk, wat baie nice is. Maar in elk geval, wat ek nou volgende moet doen is, soos julle kan sien, daar is daai hoek, hy kort ook, so hy gaan 'n lange en 'n korte vat, maar gaan eers die lang enetjie kry. So daar kan julle sien, hy is gemerk, is omtrent so 2 cm, want ek het in die kant, hierso het ek so 2 cm oopgelos, vir as ek wil dalk 'n extension of iets boontoe lê, draad aan lê, vir as ek LED strips rondom die hele vertrek wil sit, dan is daai opsie daar vir my. So ek het daar net so 'n bietjie voor uitgedink. En dan die ander ding is, ek het 'n korter rak wat ook nou in daai hoek moet gaan van daai Oranje Sonhof tassie af tot daar, maar vir daar ja, julle weet waar in elk geval. Daarso moet kom, so, maar ek moet eers die ene opsit, dan moet ek die ander ene meet, dan kan ek hom tot op saai sny en dan nou opsit. Dis baie rakke wat baie gesny is en goeders, dit lyk nogal soos waste, maar die eindproduk lyk baie nice. So, kom ons doen gou dit. Alright, so die hoek is nou in, maar kom ek wys julle gou vinnig iets interessant. So ek het hierdie ouetjie van Bosch, dit is basically 'n stud finder, stud metal electricity, wat ook al finder. Hulle is so R1000 op Takealot. Dis nie 'n sponsor nie, maar dis 'n baie cool device, want kom ek wys julle gou vinnig hoekom. Nou, hierso in die hoek het ek my krag nou, moet nou nie kyk hoe vuil hy is nie, ek gaan hom replace met 'n smart een anyways, en dan daai is net die emergency knoppie van die sekuriteitskompanie. Maar in elk geval, as jy hom nou daar aansit, en jy hou hom daar bo oor, wys hy vir jou Waar is jou krag en metaal studs en al daai goeters? Soos jy kan sien met die liggies wat op hom is daar. En ja, dit was baie belangrik, want daai rak gaan daarbo vas. So ja, dit was baie nice om hierdie device te gebruik om net daar seker te maak. Nou die volgende ding wat ons gaan doen is, whoopsie, hy is nog aan. Maar in elk geval, die volgende ding wat ons gaan doen is, soos julle sien, daar is die panel, die eerste panel. So wat ons nou moet doen, is ons moet meet. Ek gaan hierdie ouetjie vat, dan gaan ek nou meet van die onderkant af by my kickboards of my skirtings tot en met net onder die rak en dan gaan ons hulle elke ene sny en fit. So daar's hy, al die panele is op, dis 5 van hulle. Daar was 2 wat gebreek was, maar dis in elk geval stukke wat ek afgesny het, maar dis hartseer, want daai stukke sou nou daarin gegaan het en dit is reeds omdat dit nou half nie altyd in kamera gaan wees nie, sou dit nou daar nice gekom het. So ek gaan in elk geval die company benader en vir hulle vra, wat kan ons nou doen rondom daai geval? Want ek moet sê, ek dink eintlik dit sal baie nice lyk as die hele muur nou vol is, maar ons sal sien wat daar gebeur. Maar kom ek wys julle gou vinnig, gaan die kamera swing, dan wys ek vir julle mooi hoe lyk dit. So ja, daar het ons nou al die panele op. Ek dink dit lyk baie nice en ek moet sê, die acoustics in die kamer klink al klaar anderste. So ja, ons het al ons floating shelves op, ons het so 'n bietjie ekstra spasie daar. Daai sal ek julle op hoogte hou. So een dingetjie wat nou nog gaan gebeur, maar nie in die video nie, julle sal dit nou môre sien in elk geval. Daarso gaan nog acoustic paneling kom vir daai area en dan agter hierdie deur vir die klank wat daar gaan ook gereflekteer word. Dan sal ons al die goedjies daar bo weer terugpak en ja, môre het ek 'n baie lekker ding wat ek vir julle gaan wys. Ek dink julle gaan dit verskriklik baie geniet om dit te sien. Dis iets wat die hele set baie cool gemaak, maar ek meen, as ek nou hierso staan, dit is die middel en dit is basies hoe dit gaan lyk. Ek dink dit lyk verskriklik goed. Die beligting of die ligte is eers op die regte plekke nie. Maar ja, ek dink dit gaan baie cool lyk vir my toekomstige video's om hierdie agtergrond te hê. So dis mense, dankie dat julle gekyk het. Ek sien julle in die volgende een. Ek hou julle op hoogte oor daai storie. Hopelik kan ons dit uitgesort kry, want ek moet sê dit gaan baie nicer lyk. Maar anyways, check julle in die volgende een. Cheers almal.